is welkom om jou Bybel oop te maak in Galasiërs 6. Ons gaan wees in Galasiërs 6 vanaand. Ons kom aan die einde van ons reeks werklik vry en ons gaan in Galasiërs 6 wees. Ons kom ons bid saam voordat ons daarna gaan kyk. Here, dankie vir u woord. Dankie vir die krag van u woord. En dankie dat u gekom het om vir ons se lewe te gee, 'n lewe van oorvloed, 'n ewige lewe, u lewe. Dankie dat U dit kom moontlik maak het, Here Jesus, sodat ons hierdie lewe kan leef. Mag Hy vanaand kom en mag Hy dit vir ons kom oopbreek wat op U hart is. In Jesus naam. Amen. Ons is aan die einde van hierdie reeks werklik vry wat ons deur die boek Galasiërs gegaan het en gekyk het na wat is dit wat Paulus wil beskryf hoe ek en jy hierdie lewe kan leef om werklik vry te wees. En Paulus het uit 'n uit, uitreik uit, uit, of 'n 'n reis gehad na hierdie provinsie in hierdie Romeinse provinsie Galasie waar Turkye omtreend vandag is en hy die evangelie kom verkondig vir hierdie mense en die mense tot bekering gekom en toe Paulus weer verder en hy het na nou ander plekke toe gegaan om nog kerke te gaan plant en nog te gaan vertel van die Here Jesus. En intussen het daar hierdie mense gekom, hierdie Joodse Christene uit Jerusalem, en hulle het vir hierdie jong gemeente kom vertel dat luister daar is soveel meer. Paulus het nie vir hulle alles vertel nie. Daar's hierdie hele Ou Testament wette wat ook nodig is en wat jy ook nodig het om te onderhou en wat jy moet deel maak van jou Christelike lewe. En Paulus vind uit van hierdie op een of ander manier en dan skryf hy hierdie brief om te eintlik te sê luister Nee, jy mis die punt. Jy kan nie teruggaan in die Ou Testament in nie. Daar's 'n vryheid in die evangelie van Jesus Christus. En ons het gekyk oor hierdie paar weke na al hierdie verskillende elemente wat hy beskryf. Hy't in in die eerste week het ons gekyk na wat Paulus sê, daar's hierdie twee evangelies. Die een is werklik waar die evangelie van genade en die ander eene is 'n evangelie wat nie werklik 'n evangelie is nie, wat 'n meng en pas is van wette en genade. En ons het gekyk in week 2 na wat is die gekruisigde lewe? Hoe leef ons hierdie lewe van gekruisigde lewe saam met Jesus Christus? Dood vir die sonde, dood vir die wet. Ons het gekyk na wat dit beteken om te lewe in genade. Wat is genade? Hoe leef ons in genade? Week 4 het ons gekyk na ons nuwe identiteit as kinders van God, seuns van God teenoor slawe. En laasweek het ons by hoofstuk 5 gekom na wat hierdie hierdie lewe van liefde, hierdie die lewe wat uitloop in liefde soos wat die gebod van Jesus Christus is en in hierdie hoofstuk vers 1 is die die vers, die tema vers vir hierdie hele reeks wat sê Christus het ons vrygemaak om werklik vry te wees. En Paulus skryf in hierdie hele brief wat dit beteken om werklik vry te wees, maar aan die einde van hoofstuk 5 dan kom hy en hy sê luister om hierdie lewe van vryheid te leef wat jy moet doen is jy moet jou laat lei deur die gees van God. As jy jou laat lei deur die gees van God en nie deur jou vlees nie, dan gaan jy in hierdie vryheid kan leef wat Christus gekom het om vir jou te gee. En dan praat hy oor hierdie elemente. Hy praat oor daar's die vrug van die gees. Wanneer jy jou laat lei, gaan gaan jy hierdie sien gebeur. Jy gaan die vrug van die gees in jou lewe sien. Jy gaan sien liefde en vrede en vreugde en jy gaan geduld sien en selfbeheersing. Jy gaan al hierdie vrug van die gees sien. Paulus sê die belangrikste ding is dat jou geloof Deur die liefde oor gaan in dade. Dis die belangrikste van alles. En dan begin hy hoofstuk 6 en dan begin hy en hy sê luister, julle wat julle deur die gees laat lei, julle wat geestelik sterk is, julle het nodig om in sagmoedigheid dit te herstel wat geval het in sonde. En dan kom hy by verstoei en hy sê julle moet mekaar se laste dra. Op hierdie manier voldoen julle aan die wet van Christus. En die wet van Christus is wat ons laas week gesien het is wat Jesus gesê het Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefgehad het. En die gevaar is dat soos wat jy hierdie luister en soos wat jy praat en soos wat mense hierdie oor hierdie goedes praat, is daar iets binne ons wat voel maar dis 'n bietjie flou. Dis 'n bietjie vaal, dis 'n bietjie weak. Ek weet Paulus, as jy kyk na nou wat aangaan in ons wêreld, As jy kyk wat aangaan in ons land, as jy kyk wat aangaan in politiek, as jy kyk wat aangaan in ekonomie, as jy gaan as jy net luister na die gesprekke wat ons het, dan al hierdie dinge van laat jou diere gees slei en laat liefde en sagmoedigheid en geduld en alles, dit lyk so asof dit nie inpas in die tyd wat ons leef nie. O, dit lyk asof ons iets bietjie sterker nodig het vir die tyd waarin ons leef. Ons het bietjie iets meer nodig. Paulus hierdie voel bietjie dalk flou. Dink jy sou ons my stem dat ons leef in 'n tyd wat dit eintlik al hoe meer sien ons dit dat mense nie verantwoordelikheid vat nie. Daar's al hoe meer onverantwoordelikheid om ons. Ons sien hoe mense wil die titel hê en hulle wil die groot salaris hê en hulle wil die baas wees, maar hulle wil nie noodwendig die werk doen nie. Ons sien hoe mense wil sekere dinge net sê en sekere dinge net doen, maar hulle wil nie die gevolge daarvan dra nie. Ons sien hoe onverantwoordelikheid net uitspeel oor en oor en oralste in die lewe. Hulle wil die ster wees, maar hulle wil nie die werk doen nie. Hulle wil goeie punte hê, maar hulle wil nie noodwendig leer nie. Hulle wil die voordele geniet, maar hulle wil nie die verantwoordelikheid hê nie. Hulle wil doen wat hulle wil, slaap saam met wie hulle wil, maar hulle wil nie noodwendig die verantwoordelikheid hê van om 'n pa te wees nie. Maar asof dit genoeg is, nee, is dit asof baie mense self voel hulle het die reg om onverantwoordelik te wees, maar niemand iemand anders het die reg om hulle verantwoordbaar te hou vir wanneer hulle onverantwoordelik is nie. Hulle kan hulle platform gebruik en sê wat hulle wil en die gevolg daarvan kan uitspeel soos wat dit wil. Maar wanneer iemand kom en sê luister jy kan nie dit sê nie, jy kan nie dit doen nie, dan is dit half maar wie gee jou die reg om dit te sê? ons kan sê wat ons wil maar ons kan nie verantwoordbaar gehou vir vir hierdie ding nie. Mense kan steel en hulle kan groep wees maar hulle mag nie verantwoordbaar gehou word nie. Paulus sien jy wat aangaan in ons wêreld. En asof dit nie genoeg is nie, onverantwoordelikheid is aansteeklik. As jy lank genoegsaam met mense uithang en jy is dalk verantwoordelik maar jy hang saam met mense uit wat onverantwoordelik is, lank voor lank dan volg jy dieselfde pad as hulle en ons sien dit ons het baie voorbeelde van dit. Dis een van die redes hoekom ouers altyd op die uitkyk is, saam met wie hang hulle kinders uit want dit het 'n invloed op hoe dit gaan gebeur. Dis of die die tyd waarin ons leef. En mense raak al hoe meer onverantwoordelik en en wat gebeur is wanneer iemand onverantwoordelik is, moet daar altyd iemand na die tyd kom en verantwoordelik neem en die ding uitsorteer. Miskien werk jy saam met so 'n persoon. Ons onverantwoordelik wil doen nie wat hom wil doen nie en jy moet altyd na hy tyd kom en die ding uitsorteer. Onverantwoordelikheid affekteer almal ons dit affekteer almal om jou. Dis nie net 'n geïsoleerde geval of dit affekteer net die ou wat onverantwoordelikheid is, onverantwoordelik is nie. Mense ding, ek en jy is gemaak om verantwoordelikheid te hê. He. Daar's iets in ons wanneer ons verantwoordelikheid het wat maak dat ons kan sin in die lewe kry en maak dat ons gelukkig kan wees. En jy kan dit sien toe alles begin het voor die 10 gebooie voordat sonde in die wêreld gekom het, so, voordat alles verkeerd geloop het in die tuin van Eden. God gee hierdie groot verantwoordelikheid vir Adam en Eva met net een reël. Hy gee hierdie groot verantwoordelikheid en net een reël wat sê jy mag nie van hierdie boom in die middel van die tuin eet nie. Hierdie sou hy het gesê het in Genesis 1. Toe het God hulle geseën en hulle gesê: "Wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit. Heers oor die vis in die see, oor die voëls in die lug, oor al die diere van die aarde en ook die diere wat op die aarde kruip." Hier is julle verantwoordelikheid, hier is net een reël, moenie eet van daai boom nie. En vandag in ons 1 Galasiërs 6 gaan ons kom by 'n beginsel waarmee Paulus wil afsluit. Hierdie hele brief wat hy skryf oor om in vryheid te leef, hy 'n beginsel neerlê van wanneer ons leef en ons laat lei deur die gees van God. Is daar 'n beginsel wat ons gaan op die ouene vir ons goed gaan wees. En hierdie is 'n beginsel. 'n Beginsel is nie goed of sleg nie, maar beginsel of 'n wet kan jy gebruik vir goed of sleg. Gister in ons huis het ons Hierdie gesprek en Lian, mesien hy praat van hy gaan as kan hy en hy het hierdie voorbeeld uit speel met 'n ding hy sê, dink net as ek as ons in die wolke is en ek val en hierdie ding val gelyk, dan gaan ek baie vinniger die aarde tref as hierdie ding. En sy ma verduidelik hom van die hele eksperiment wat Galileo gedoen het van hy het twee goeders van die toring van Pisa af laat val in twee verskillende gewig en albei tref die grond gelyk. Miskien kan jy dit onthou. Dis 'n dis deel van gravitasie is dat dit trek die goed op verskillende maniere aan. Ons het gekyk na 'n video hoe hulle 'n 10.000 bowlingbal en vere in 'n vakuum laat val en hoe hierdie goeders presies gelyk die grond tref en die kinders sê wow, dis amazing. Maar dis 'n beginsel. Dis 'n dis 'n wet. Galileo het nie hierdie ding uitgedink nie. Hy het dit net ontdek. Dit was reeds daar. God het dit met die skepping, hy het dit reeds ingebou. Dit was nog altyd daar. Goed het nog altyd geval. En die ander ding van hierdie beginsel is dat jy sien direk die effek. As jy iets goed laat val, boem, jy sien dadelik die effek van dit. Maar die beginsel wat Paulus hier in Galasiërs 6 wil afsluit, is 'n beginsel wat jy die effek van nie dadelik sien nie. Die effek speel hom uit oor 'n tyd die fikspieel later uit. En alhoewel jy al wil evalueer wat gaan aan met wat nou hier gesê word en Paulus sê nee, laat jou deur die gees lei, maar jy kyk wat om jou aangaan, want Paulus sê wow wow wow, moenie net in die hier en nou kyk nie. God het sekere beginsels neerge lê en 'n beginsel in plek gesit wat gaan uitspeel op die ouende. En jy moenie onbewus wees van dit en vergeet van dit soos wat jy hierdie lewe leef nie, want as jy nie hierdie beginsel toepas nie. As jy nie bewus is van hierdie beginsel nie. As jy nie hierdie beginsel uitleef nie. Gaan jy nie in die vryheid kan leef wat God wil hê jy moet leef nie. En die beginsel waarvan Paulus praat, is 'n beginsel wat baie mense ken wat sê wat jy saai, dit sal jy oes. Wat jy saai, sal jy oes. En dis nie die beginsel self is nie goed of sleg nie, maar jy kan dit vir goed of sleg gebruik. En Paulus skryf hierdie brief omtrent 35 jaar nadat Jesus op aarde was. En hierdie beginsel geld nog vandag vir jou en vir my. So hy sê kry vir alles, laat julle lewe deur die gees lei, julle mekaar lief hê, julle mekaar se laste dra, julle mekaar herstel en dan by vers 3 sê hy die volgende: As iemand hom verbeel, hy is iets en hy is niks, bedrieg hy homself. En dis dieselfde tipe taal wat hy gebruik, bedrieg, mislei, wat hy in hoofstuk 3 gebruik het van weet julle getuur, wie het vir julle so anderste laat sien oor hier. En hy sê as jy Dink jy's iets? As jy jouself vergelyk met ander mense en jy dink jy's iets, maar jy sien werklik iets nie, dan bedrieg jyself. jy jouself, jy lieg vir jouself. Hy sê daar's 'n gevaar wanneer jy jou vergelyk met ander mense. En daar's een van twee goedes wat kan gebeur. Jy kan jou vergelyk met ander mense en sê soos ek is soveel beter as hulle. Ek is soveel verder voor as hulle. Ek hoef nie my verantwoordelikheid op te neem nie. Ek hoef nie so hard te werk nie. Ek hoef nie te doen heeltemal wat van my verwag word nie, want ek is dan baie verder voor as hierdie ander. Of Jy kan jou vergelyk met ander mense en jy kan sê wat help dit om te begin? Wat help dit om my verantwoordelikheid op te neem? Hierdie ouens is soveel verder as ek. Hulle het soveel beter begin as ek gehad het. Hulle het in soveel beter huis groot geword. Hulle het soveel groter voordele as ek gehad. Wat help dit dat ek my verantwoordelikheid opneem? En Paulus sê, jy moet dit doen nie, anders bedrieg jy jouself. Vers 4: Laat elkeen sy eie doen en later ondersoek. As dit goed is, kan nooit oor trots wees sonder om dit met die van ander te vergelyk. Jy moet fokus op jou lewe. Jy moet fokus op jou verantwoordelikheid. Jy moet fokus op jou lewe, op dit wat jy doen. As jy jouself vergelyk met ander mense, is daar die risiko dat jy gaan verskonings maak en dat jy gaan mislei word en dat jy vir jouself gaan lieg en dat jy bedrieg gaan wees. Want jy kan net vorentoe gaan, jy kan net beter word wanneer jy jouself vergelyk met jouself. Wanneer jy jou eie doen en later ondersoek. As jy jou vergelyk met ander mense, kan jy verskonings maak. Maar as jy jou vergelyk en jouself ondersoek, kan jy vorentoe gaan. En dan sê hy, elkeen. Elkeen sal rekenskap moet gee oor wat hy gedoen het. En Paulus bring weer hierdie ding in wat hy op ander dele in hierdie brief gesê het. Luister, daar gaan 'n dag kom en ek en jy gaan rekenskap moet gee van ons lewe. Ons gaan voor God verskyn. En jy moet seker maak dat wanneer daai dag gebeur, dat jy op die regte plek is, dat jy lewe in die vry, dat jy in Christus Jesus is. Elkeen gaan rekenskap moet gee oor wat hy gedoen het. Jy gaan nie rekenskap gee oor hoe jy vergelyk met iemand anders nie, oor hoe jy gedoen het teenoor iemand anders nie. Nee, jy gaan rekenskap gee oor jou lewe, oor die geleenthede wat jy gekry het, oor die verantwoordelikhede wat jy het, oor dit wat God vir jou gegee het. Wat het jy gedoen met jou lewe, met jou verantwoordelikhede, met dit wat God vir jou gegee het? elkeen gaan rekenskap moet gee. En dan in vers 7 sê hy: Moenie julle self mislei nie. Moenie vir julle self lieg nie. Hier's die ding van misleiding. Jy weet nie, jy is mislei. As jy uitvind jy is mislei, as jy nie meer mislei nie. Misleiding beteken dat jy glo 'n leuen en jy dink dis die waarheid. Dis soos om verdwaal te wees. As jy verdwaal is, jy weet nie, jy is verdwaal nie totdat dit te laat is. Dis nie asof jy sê soos o ja, ek is verdwaal. Okay, wag, kom ek gaan na die vers 1 meter. O, okay, so dis hier dit werk nie. As jy mislei is Glooi jy alleen en jy leef asof dit die waarheid is en hy sê moenie jeleself mislei nie daar's 'n moontlikheid dat jy dit kan doen maar moenie jeleself mislei nie en hier's wat hy sê God laat nie met hom spot nie Wat 'n mens saai dit sal hy ook oes hier's die beginsel Moenie jeleself mislei nie hier's 'n beginsel God laat nie met hom spot nie hy het 'n beginsel in plek gesit Wanneer jy jouself vergelyk met ander mense, kan jy jouself mislei, maar jy kan nie God flous nie. Jy kan nie vir God om die bos lê nie. Jy kan nie speletjies speel met God nie. God is nie jou ma nie. Jy kan dit doen met jou ma. En daar was al kere wat jy vir jou ma stories vertel het en haar om die bos gelei. Maar ek het nie geweet daar al was alkohol in die koeldrank nie. Toe ek weer sien ons het van hierdie koeldrank gedrink. Dit was regtig lekker met ons weer sien dans om op die tafels. Ons het nie geweet dit gaan gebeur nie. En jou ma sê: "Ag, oh, my kind, ek kan nie glo nie." Maar ek weet nie die bank besoef 'n fout gemaak het nie. Ek weet nie wat met my geld gebeur het nie. Maar ek weet nie ek ek het nie tyd opgoh in my oorloosheid seker gaan staan. Ek het nie gesien dat so laat nie. Ons kan dit doen met ons ma en ons het dit al gedoen. Maar wat kan ons met God doen nie? Ons kan nie met God godsdienstige speletjies speel en dink ons gaan hom in bos sly en soos hy sal nie weet nie. Hy gaan dit agterkoop. En ons almal probeer dit doen. Mense leef en hulle het hierdie emmers wat hulle loop en hulle, so gaan hulle deur die week en doen sonde en laai al hulle sonde in hierdie emmer en dan kom hulle Sondag hier aan en sanitize hom voordat hulle inkom en dan maak ons hom leeg hierson soos Here vergeef my vir alles wat ek gedoen het en dan vat ons weer ons emmers uit en dan gaan leef ons weer ons lewe. En Paulus sê luister, jy moet kyk hoe jy leef. God laat nie met hom spot nie. Jy kan nie 'n game speel met God nie. Hy sê ook nie hierso, God laat nie met hom spot nie. So net solank as wat jy binne sekere dinge sê se en sekere dinge doen en sekere plekke opdaag. Daar is 'n ooreenkoms tussen wat jy vandag doen en jou onverantwoordelikheid vandag en met waar jy jouself môre gaan bevind. Vandag gaan opduik erns in jou toekoms as jou verlede. Vandag gaan deel wees van jou storie en wyse mense besef dat die lewe is verbind aan mekaar. Ek kan nie leef soos ek wil vandag en môre net leef soos ek wil en dink die twee het nie invloed op mekaar nie. Dit staan nie. Luister, jy gaan nie saai wat jy oes solank jy net kerd toe kom en omvergifnis vra. Hier is 'n beginsel. Goed sê, luister, ek is nog steeds lief vir jou. My liefde, niks kan verander aan my liefde vir jou nie, maar hier is 'n beginsel wat jy in plek moet sit in jou lewe, want dit gaan 'n invloed hê of jy in die vryheid kan leef wat God wil hê jy moet leef. Waar jy jouself bevind, is die resultate van hoe jy gesaai het in jou lewe. En baie keer is dit baie duidelik, en baie keer kan mens so nie mooi sien hoe jy gekom het nie. Miskien bevind jy jouself en jy vra, ek verstaan nie eintlik hoekom ek soveel skuld het op die oomblik. Ek kan nie sien eintlik hoe ek hier gekom het. Ek verstaan nie heeltemal wat tussen my en my ouers aangaan of dis aan my en my kinders aangaan nie. Ek weet nie hoe dit ons hier gekom nie. My verhouding met my man of my vrou is nie soos wat dit was nie. Ek verstaan nie eintlik lekker hoe dit ons hier gekom nie. Ek verstaan nie hoekom nooi almal my nie meer soos hulle altyd gedoen het na die funksies en na die geleenthede toe nie. Ek verstaan nie hoekom my kollegas my hanteer soos wat hulle doen nie. Ek verstaan nie hoekom almal net aanhou die goed op my tafel neersit en net laat ek dit moet uitsorteer nie. En wanneer jy self in 'n situasie bevind en jy sê so self, hierdie is nie heeltemal waar ek wil wees nie. Moet jy gaan sit en evalueer, hoe het ek hier gekom en daar's een van twee goed wat jy kan doen in daai oomblik, want jy evalueer. Jy kan of verantwoordelikheid vat van, okay, hiersou ek hier gekom het, hier's wat gebeur het, hiersou ek hier gekom het en jy vat verantwoordelikheid of die ander ding wat jy kan doen is jy kan blameer. Jy kan mense blameer, jy kan omstandighede blameer, jy kan die ekonomie blameer, jy kan die pandemie blameer. Ons is goed daarin. Dis een van die eerste dinge wat gebeur het, selfs in die tuin van Eden. God gee hier die groot verantwoordelikheid vir Adam en Eva en sê: "Luister, hier's julle verantwoordelikheid. Moenie eet van hierdie boom nie." Wat doen hulle? Hulle eet van die boom in die middel van die tuin. En so kom hulle agter dat dit gesondig, hulle oë gaan oop en hulle sê: "O, jy eet en nou is ons in die moeilikheid en ons begin wegkruip." En God konfronteer hulle en sê: "Hoorie, wat gaan nie aan? Wat het julle gedoen? Hoe het hierdie gebeur?" En dit is nie omdat God nie geweet het nie. God het presies geweet wat gebeur het, maar hy doen soos wat ons as ouers doen. Ons konfronteer ons kinders so sê vir my wat het hier gebeur? Jy weet presies. My gee hulle die kans om verantwoordelikheid te vat en te sê hier's wat gebeur het. Hier's wat gebeur in Genesis 3. Die Here God vra toe vir Adam: "Hoe het jy te wete gekom dat jy kaal is? Het jy tog nie van die boom geëet waarvan ek jou verbied het om te eet nie? Hoe het hierdie gebeur?" Die mens het geantwoord: "Ja, dit was ek. Ek het geëet van die boom waarvan ek nie mag nie." Ek vat volle verantwoordelikheid vir my dade. Doen met my soos jy wil, maar los vir Eva uit. Sy is onskuldig. Nou 'n party van julle sou al sien wie agtig <laughs> ek dink nie dis wat in die Bybel staan nie. Ek maar ek weet nie of kan ek lag nie. Net hoe het ek iets gemis? Nee, dit staan nie in die Bybel nie. Maar imagine Adam het dit gedoen. Imagine hy het gesê, "Yes, dis my skuld. Ek vat verantwoordelikheid. Los vir Eva, ek vat verantwoordelikheid." Hoe sou dit uitgespeel het? Maar nee, dis nie wat Adam doen nie. Adam vat nie verantwoordelikheid nie. Hy kies om eerder te blameer. Hier sê regte antwoord. Hier is die regte vers in die Bybel. Die mens het geantwoord: "Die vrou wat U vir my gegee het, om my by te staan, sy het vir my van die boom se vrugte gegee en ek het geëet." Here, dis die vrou se skuld. Ek het nie eers geweet wat 'n vrou is nie. U het hom vir my gebring. Dis eintlik in 'n groot sin. U sien, dit was net ek en die diere en u hier gewees en alles was fyn, maar toe bring u die vrou. Ie het my laat na die slaap raak, ribbebeen gevat en toe bring u hier die vrou. Ek dink sy sê, ek dink u moet met haar praat oor hierdie hele ding. En wat gaan doen? God en hy vra vir Eva dan. En wat sê Eva? Nee nee, dit was ek, ek was die slang. Oralste waar onverantwoordelikheid is, gaan daar konflik wees. En oralste waar daar geblameer word, nie is daai een of nie is die ekonomie of nie is omstandighede of nie is my vrou of nie as jy maar net weet hoe ek grootgeword het. Oralste waar goed blameer word, is gewoonlik waar daar nie verantwoordelikheid gevat hoor nie. En dis die, die ding, ek en jy doen dit meer gereeld as wat ons dink. Gaan dink bietjie in die week. Hoe gereeld blameer jy iets? Jy het, ons almal het hierdie gesprekke in ons kop van ja maar dit, ja, ja maar dit, ja maar dit. Niemand anders hoor hierdie gesprek nie, maar jy hoor dit. En in enige proses is jy besig om te blameer en nie verantwoordelikheid te vat nie. Baie kere is is mense my kom sien. Ek probt baie met mense oor hierdie beginsel. En dan by my by my tafel in my kantoor het ek so 'n blaadjie en dan wat ek gewoonlik doen is ek teken so 'n sirkel op die blaadjie. En dan sê ek, sienema hierdie is die som totaal. Hierdie is die som totaal van al jou probleme, van alles wat bygedra het tot hierdie gemors wat jou self bevind het. Die som totaal van alles wat verkeerd loop in jou huwelik, alles wat verkeerd loop in jou finansies, alles wat bygedra het dit voel jou lewe val nou uitmekaar. Dit as hierdie die koek is, is dit die som totaal is. Wat 'n deel, wat is sny uit hierdie koek is jou bydra tot die totale gemors. Ja, hy het dit gesê. Ja, dit het nie gebeur nie. Ja, dit het by die bank gebeur. Ja, die ekonomie het dit gedoen. Al hierdie goeders het gebeur. Maar watter deel is jou bydra tot die som totaal? Party mense trek 'n snytjie koek daar uit. Anders sal uh, oké, okay, ek het dit dink in my kop oor dit. En dis die ding, jy kan fokus op dit. As jy verantwoordelikheid vat vir hierdie is my bydrae Soolank as wat jy fokus op al die ander bydra kan jy blameer en jy kan verskonings maak, maar wanneer jy fokus op dit wat jou bydra is, kan jy verantwoordelikheid vat en kan iets verander. Ons raak so goed om te blameer dat ons mis wat ons kan doen in 'n situasie. Ons mis om die verantwoordelikheid te vat wat vir ons is. Wat ons bydra is tot hierdie hele ding. Ja, dit is gaas op die oomblik. En ek weet ek verdien dit nie, maar maar so, en jy verantwoordelikheid van as jy soos ja die bank het 'n fout gemaak. En daar was al hierdie goederes wat bygedra het, maar weet jy wat? Ek het 'n lening uitgeneem met die wete dat dis nie eintlik die wysste ding om te doen op hierdie stadium nie. Ja, my baas het dit gesê en ja, dit was dalk onredelik, maar weet jy wat? Die vorige twee kere wat hy vir my werk gevra het om te doen, het ek dit nie eintlik gedoen soos wat hy gevra het nie. Ja, hy het nie die reg om dit te doen nie, maar ek was die een wat weer eens teruggebel het en gesê, het, "Kom ons probeer weer." Ja, my vernoot was verkeerd en hy was nie eerlik geweest nie maar ek het sekere dinge toegelaat en net gemaak asof ek dit nie sien. Ja, my tieners wil nie luister nie en ja, dit voel asof hulle net ver is en 'n slegte gesindheid het, maar ek het ja gesê vir die werk en ek spandeer nooit tyd saam met hulle nie, ons het eintlik geen verhouding. Ja, my kinders het 'n nuwe dimensie in ons huwelik gebring en dit het aanpassings gemaak. Maar as ek eerlik moet wees, het ek eintlik hulle 'n groter prioriteit gemaak as my man. Ja, dit was 'n moeilike eksamen. En ja, daai vraag was bietjie onduidelik geweest. Maar ek het nie geleer soos ek moes leer nie. Ek het meer voor die TV gelê en meer saam so met my vriende uitgegaan. Maak eintlik saak hoe groot jy dink jou stukkie van die koek is. Die vraag is neem jy verantwoordelikheid? Dis drie goed wat ek wil hê jy moet onthou wanneer ons praat oor saai nuus. Die eerste ding wat ek wil hê jy moet onthou is ek oes van dit wat ek saai. Geen boer Oes milies as hy koring gesaai het. Nie. As hy koring saai, oes hy koring. As hy milie saai, oes hy milies. Ek en jy oes dit wat ons saai. As ons vriendelikheid saai, as ons genade saai, is dit wat ons gaan oes. As ons kritiek saai, as ons negativiteit saai, as ons onredelikheid saai, is dit presies wat ons gaan oes. En dis gewoonlik waar ons hoop dis nie waar nie. Ons hoop gewoonlik dat ons oes nie dit wat ons saai nie. Ons hoop gewoonlik dat dit wat ons op Vrydag aand en op Saterdag aand gesaai het, dat ons nie dit sal oes nie. Ons hoop dat daai saad doodgaan en ons hoop dat 'n droogte tref tussen daai en wanneer ook al. Maar jy oes net dit wat jy saai. As jy niks saai nie, kan jy ook niks oes nie. Hier sê vers 8 sê: Wie op die akker van sy sondige natuur saai, Die 단 word wat lei dat lei deur sy sondige natuur sal van die sondige natuur dood en verderf oes. En en hier's wat jy moet verstaan in in hoofstuk 5 dan sê Paulus, hier's die praktyke van die sondige natuur. Hy sê as jy hier hierdie is goed wat die sondige natuur doen en hy noem 'n klomp sondes op, seksuele sondes, haat, naaiwer, woede uitbarstings, verdeel dit al hierdie goednes. En hier praat hy eers van wat jy gaan oes as jy daai praktyke doen. En wat jy gaan oes is dood en verderf en die, en die woordjie verderf beteken soos 'n lijk wat besig is om te vrot. Hy sê dis wat gaan gebeur. Goed gaan vrot in jou lewe. Goed gaan uitmekaar uitval. Goed gaan stink in jou lewe. As jy bly saai aan hierdie ding. Want dan sê hy die volgende, maar wie op die akker van die gees saai, wie hom laat lei deur die gees wil die praktyke doen. Hierse beginsel sal van die gees die ewige lewe oes. In Galasiërs 5 praat hy van hier is die vrug van die gees. Wanneer jy laat lei deur die gees is hierdie wat gaan uitspeel in jou lewe. Jy gaan die ewige lewe oes en die ewige lewe is nie die dag net as jy hemel toe gaan nie. Nee, die ewige lewe is die lewe wat God vir jou wil gee, die oomblik wanneer jy in Jesus is. Is die lewe van vryheid waarvan Paulus die hele tyd praat. En dit is moontlik vir jou, maar dit hang af waar jy saai en jy gaan net oes dit wat jy saai. Die tweede ding, ek oes op 'n ander tyd as wat ek gesaai het. Daar is 'n tydperk tussen wanneer jy saai en wanneer jy oes. Pienboer saai vandag die heel dag mielies en dan môre dan maak hy die voorder oop en sous waar is my mielies vandag? Nee 'n boer verstaan dat daai daai saad lê in die grond en daai saad moet ontkiem en as die omstandighede perfek is dan ontkiem dit en dit stoot 'n wortel af en dan later maak dit 'n blaartjie en op 'n stadium dan breek die groenigheid deur die grond. En hy sê asof hy dan sê kom ons gaan oes nie nee nee hy weet die tyd is nog nie reg en dan moet nog reën wees en nog omstandighede en dan begin hierdie blaartjies meer raak en 'n plant begin groei en hierdie plant word groot. En as dit 'n goeie oes is dan begin daar verskeie mieliekoppe op hierdie plant wees en die die mielies moet uitdroog en dan op die regte tyd dan oes hy. En hier is die beginsel wat Paulus sê. Luister, moenie net kyk in hier en nou nie, moenie net kyk wat om jou aangaan nie. Moenie net na omstandighede kyk nie. Wat gemaak, dit gaan maak dat jy uit jou vlees uit, uit jou sondige natuur wil reageer en soos yes, nou het ek vir daai ou gesê soos wat ek dink. Ja, ek het hom op sy plek gesit. Ja, het, I spoke my mind. Ja, ek het al hierdie goeders gedoen. Myse beginsel wat geld. Op 'n tyd gaan jy oes wanneer jy deur die gees laat lei. Wanneer jy doen wat die gees van jou sê, wanneer jy gehoorsaam is aan wat die gees vir jou sê, op die bestemde tyd gaan jy oes. Maar daar's 'n tydperk wat moet loop en dis hoekom Paulus sê, wees bewus hierdie beginsel. Moenie alles meet aan die hier en nou en die lig jou oë en kyk verder as net die hier en nou. En hierie is vir beide goeie goed en slegte goed. Daar's 'n tyd tussen die slegte saad en die slegte oes. Ons het tyd is in die goeie saad en die goeie oes. Partykeer is mense besig om te oes en soos ek verstaan nie dat alles uitmekaar uitval nie. Ek verstaan nie hierdie verrot en verderf nie. Ek verstaan nie wat hier aangaan nie. Die laaste week het ek regtig hard probeer. Ek het volgens sê ek is lief vir haar. Ek het vir blomme gevat. Ek het al die goeie se doen. Die probleem is jy het vir jare al die verkeerde saad gesaai. Jy is besig om te oes. Die derde ding ek hoes altyd meer as wat ek gesaai het. Soos wat 'n boer saai, saai hy een pit en uit hierdie een pit kom daar 'n mielieplant voor. En hierdie mielieplant dra 'n paar mieliekoppe met heelwat meer saad op. Een saad lei tot baie saadse oes. En wanneer ek en jy een ding saai, is dit wat ons oes baie meer as wat ons gesaai het. En daarom is met ons versigtig wees van een slegte saad, saad lei tot 'n baie groter slegte oes. 'n goeie saad lei tot 'n baie groter goeie oes. En dit gaan in al twee rigtings. Dis goed en sleg, dis 'n beginsel. Dis 'n beginsel, dis die beginsel is nie goed of sleg nie. Jy kan dit gebruik vir goeie goed of vir slegte goed en dis presies wat hy dan sê in vers 9. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Ek weet ek raak moeg om goed te doen. Ek weet ek raak moeg om die regte keuse te maak. Ek raak moeg om weer eens te bemoedig, weer eens aan te moedig nadat ek hoeveel keer vir die ou gesê het, nadat ek hoeveel keer, okay, kom ons probeer weer, kom ons doen dit weer. Ek weet ek raak moeg en Paulus sê moenie moeg raak nie. Moenie moeg raak om die regte ding te doen moe nie. Moenie moeg raak om jou deur die gees te laat lei nie. Moenie moeg raak om God se beginsels te volg nie. Moenie moeg raak nie want daar wag iets. Hier's wat hy sê. Want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemming ook die oes insamel. Daar's 'n tyd. Dit gaan tyd van. En hierdie bestemde tyd is dieselfde woord wat hy gebruik in hoofstuk 4 wat hy sê op die spesifieke tyd, op die bestemde tyd het Jesus Christus gekom. Op die perfekte tyd het God sy seun aarde toe gestuur. Toe alles in plek was, het hy sy seun gestuur en dit was die perfekte tyd dat Jesus moes kom en sterf en betaal vir sonde sodat ons hierdie lewe van vryheid kan leef. En net so op dieselfde manier is hierdie beginsel wat geld op die bestemde tyd sal jy ook die oes insamel wanneer alles perfek is wanneer God bepaal dit sal jy ook die oes insamel wanneer jy nie moeg raak om goed te doen nie wanneer jy nie moeg word om die regte ding te doen nie wanneer jy verantwoordelikheid neem en doen wat van jou verwag word jy het wel gevind het jy's van julle jy wat ouer is As jy dalk bovierig is dan sou jy as jy die kans kon aan het en jy kom praat met van hulle wat sê hulle maar onder 25 is sal hulle vir jou sê hoor mooi wat Pietie sê luister wat hy sê hierdie is waar wat dinge in my lewe uitgespeel ek het nie gedink dit gaan gebeur nie Ek het nie gehoop dit sou so gebeur maar hier sit ons nou en daar's sekere dinge wat ek beleef. Ek sit met sekere gevolge. Ek het sekere keuses gemaak toe ek jonk was en ek loop nou nog met die gevolge. As ek kon teruggaan sou ek dit dalk anders gedoen het. Weet dat die keuses wat jy maak wanneer jy jonk is invloed het en dit vir die res van jou lewe. En hoe jy gaan uit sien die res van jou lewe. Wees wys, doen die regte ding, volg die leiding van die Gees. Hulle sou dit vir jou sê. As jy onder 25 is, luister mooi. Hier's 'n beginsel, dis waar. En dan sôos sê ek wens iemand het dit vir my gesê toe ek so oud was soos julle. vir julle wat boefederig is. Iemand het dit vir jou gesê toe jy jonk was. Maar jy het gedink ek is ekste slim. Nee, daar's nog tyd. Nee, daai keer het ek weggekom en dit daai keer dat ek weer weggekom en dit niemand sou weet nie. En toe kom die oes. En toe kom die gevoel. Miskien sit jy nou. Miskien sit jy hier vanaand. Miskien luister jy aan lê. En jy sit met die oes en dit is gemos. En die goed is nie soos wat jy gehoop het dit moes wees nie. En jy het gedink jy gaan by die punt kom nie. En jy besef dat hierdie is waar. Dis ek het oor en oor gesaai en ja, hulle was 'n groot tyd geweest en ek het gedog ek gaan wegkom met hierdie, maar nou sit ek met hierdie oes. Hoe gaan ek vorentoe? Wat is die pad vorentoe? Hoe my lewe omdraai. Ek het gehoop dat ek hierdie van lewe van vryheid kan leef, want dis wat Paulus sê is se beginsel. Jy kan nie die van lewe van vryheid leef as jy jou sondige natuur nastreef nie. Mense wat jy moet weet, jy's nog nie klaar nie. God is nog nie klaar met jou nie. Jy kan begin om nuwe keuses te maak. Jy kan begin om die regte keuses te maak. Jy kan begin om goeie saad te saai en jy kan begin om jou toe laat lei deur die Gees en in daai rigting te begin saai. Ja, jy sien nog nie die oes nie, maar jy's besig om te saai. En as jy in moeg word om goed te doen, jy sê jy in moeg word nie. Ja, hier's hierdie oes wat jy besig is om te oes. En dit is sleg en is nie lekker nie. Maar as jy anders saai in die regte hier's wat Paulus sê, op die bestemde tyd sal jy ook die oes insamel. God is nie klaar nie. Dis 'n beginsel. And I know you I dis 'n lewe van vryheid. Dis 'n lewe wat hy kan verander. Dis die hele ding, dis nie hierdie wet en nie, dis 'n vryheid in Jesus Christus. Dis nuwe lewe in Jesus Christus en jou lewe kan in 'n ander rigting gaan. Hy nooi jou uit om dit te doen. Vers 10 sê: "Solank ons die geleentheid het, moet ons dus aan almal goed doen, veral aan ons medegelowiges." Watter geleentheid het jy nou om te saai? Watter geleentheid het jy nou om goed te doen? Watter geleentheid het jy nou om die leiding van die Gees te volg? Watter geleentheid het jy nou? om aan ander mense liefde van Christus te wys. Watter geleentheid het jy nou dat jou geloof deur die liefde oorgaan in dade? Wat 'n geleentheid het jy nou? Dis 'n uitnodiging vir jou om te saai in daai rigting. En op die bestemde tyd sal jy ook die oes insam. Wat dit sê, luister, hier is 'n lewe van vryheid. Jy kan werklik vry wees. Jesus het gekom dat jy werklik vry kan wees. Maar se hierdie geskiklike beginsels. En jy het nodig om dit te weet en jy het nodig om aan te hou jou te laat lei deur die Gees en te loop en te wandel saam met die Gees. Soet jy nie vryheid kan lewe. Soet jy nie oorwinning kan lewe, sodat jy in die lewe van oorvloed kan lewe. En dit is beskikbaar vir jou en vir my. Maak nie saak hoe omstandighede lyk like nie. Maak nie saak wat die nuus sê nie. Maak nie saak wat jou emosies sê nie. God se koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. En hy nooi jou uit om deel te wees van dit. Kom ons bid saam. Here, daar is 'n lewe in u Jesus. Daar's 'n lewe van oorvloed, daar's 'n lewe van vryheid. En u nooi ons om deel te wees van dit. Dankie vir beginsels in u woord dus kan toepas wat ons kan lewe sodat ons kan aanhou leef in hierdie vryheid. Ek bid Here dat U ons sal help om goed te saai. Ek bid dat ons U stem duidelik sal hoor. Dat ons die leiding van die Gees sal ervaar en beleef. Ek bid dat ons gehoorsaam sal wees aan dit wat U vir ons vra om te doen nie net vir onsself nie, maar vir die mense om ons. vir die mense wat u wil beïnvloed deur ons lewe. vir die wêreld wat u wil beïnvloed deur ons lewe. Here, wys vir ons die geleenthede. Maak ons oop vir die geleenthede wat ons nou tans het om goed te doen. Ons geloof deur die liefde kan oorgaan in dade. Waar ons kan goeie saad saai. Miskien sit jy fanaant. Miskien luister jy aan my. Jy bevind jouself net eintlik en jy's besig om te oes, beoes wat jy gehoop jy nooit sal kry nie. Jy's besig om te oes goed wat keuses wat jy gemaak het, verkeerde keuses, dinge wat uit mekaar uitgevall het. Jy jy ervaar die rotting, die dood, die verderf. Wat stel deel hoekom jy fanaant hier is? of deel hoekom jy ingeskakel het aanlyn. Miskien het jy nodig om in 'n nuwe rigting te begin saai. Nuwe keuses te maak. Keuses vir God. Keuses saam met God. Keuses in lyn met sy geeselike leiding. Miskien sit jy en jy voel oorweldig deur hierdie oes wat jy nou ervaar. Jacqueline, ek wil graag saam met jou bid. Hé almoesige ootoe, as so wil jy nie, jy kan net jou hand opsteek, se so Petrus bid vir my. God weet die detail. Ek hoef vir die detail te weet. Dankie, hier's hande oral. Oral. Jy kan weer jou hand laat sak. Die Here weet wat die detail is. Hy weet wat jy nodig het. En hy gee sy gees om jou te lei. Jy moet begin deur jy weet se Here Jesus, ek het U nodig. Die pad saam met God begin by Jesus. Hy is die uit, hy's die begin, hy's die begin en die einde. Hy's die weg. Gene ek bid vir elke persoon wat oorweldig voel in die interwaal waarin hulle self bevind. En dit wat hulle besig is om te oes. En ek bid Here dat jy hulle oë sal oopmaak vir geleenthede om nuwe saad te saai in hierdie oomblik. Ek bid dat hulle sal sien soos u sien. Ek bid dat hulle sal voel soos u voel en ervaar soos u ervaar. Ek bid dat hulle u hoop sal beleef in hulle situasie. Bid dat hulle het sal bewus wees van u liefde vir hulle. en nie aanvaarding van hulle. en die plan, die goeie plan wat U ook het vir hulle lewe. Bid dat hulle u stem duidelik sal hoor en weet wat om te doen. Geef hulle die wysheid, gee hulle die onderskeidingsvermoë om te doen dit wat U vra. Ek bid dit in die naam bo alle name. die naam van Jesus Christus.